Die nagmaal gaan ook oor aanvaar die liefde van Jesus Christus. En ek kon nie anders as om aan hierdie skrifgedeelte te dink nie. Hy het my eerste lief gehad, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Weer eens, hy het my eerste lief gehad. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Hy maak dit vir my moontlik om lief te hê, omdat hy my lief het. En Paulus sê in Romeine, hy het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees. Nou sien ons dit nie in die wêreld nie, ons sien dit nie eens in die kerk nie, ons sien dit nie eens onder mekaar nie. So ek dink vanmôre moet ons net sê, Here, ek ontvang dit. Ek ontvang dit, dat ek dit kan gaan gee, ongeag. Soos ons vanmôre die nagmaal gebruik, en ek en jy die broodjie neem, dan kyk ek daarna en ek kan het weer eens sê, ek is my beminde sin, sy begeerte is na my, daarom het hy in die nacht waarin hy oorgelever het, die brood geneem, dit gebreek, en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Dankie Here Jesus vir die woord, dankie vir die woorde, dankie vir die lewe. En dankie dat ons nou na hierdie broodjie kan kyk en kan kyk en kan kyk en weet, dit is die liggaam van Christus. Dis hoe groot die liefde vir my was en steeds is. En ek gaan dit gebruik, want dit herinner my aan u. My geliefde, my beminde, ja, ook my man, dat my versorg. Dankie daarvoor, Here, seën dit in die geestelike realm, ook in my gees, siel, liggaam vanmôre, dat daar 'n deurbraak sal wees, wanneer ek hierdie broodjie gebruik. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Dit is vir jou. En na die ete het hy die beker geneem, ek het nou net 'n kelkie, het hy die beker geneem en hy het dit geseën en hy het gesê, dit is my bloed waardeur die nuwe verbond verseël is. Gebruik dit vir my gedagtenis, het eintlik gesê, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. En as ek hierna kyk, dan kan ek weer sê, ek is my beminde sin, hy het sy lewe vir my gegee, en sy begeerte is na my. Hy wil ek moet in hom glo, hy wil ek moet sy liefde aanvaar, en daarom hierdie gebed, Here, terwyl ek die nagmaal gebruik, openbaar aan my hoe groot die liefde vir my is. O, Heilige Gees, ons is afhanklik van U. Dankie
vir die bloed van Jesus. Ons seën dit. Ons seën die gebruik van môre. Dat daar 'n nuwe dimensie in ons hele lewe sal oopbreek van wie U is en hoe lief U ons het. Dankie Here vir U bloed. Dit is vir jou. Here, wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg om die kind te wees en om sommer net vir 'n oomblik weg te breek uit die wêreld en sy gedruis en net by U te kom sit. En om vanmôre net hierdie versekering weer te kry. U het my lief met 'n ewige, ewigdurende liefde. U kan nie anders as om my lief te hê nie. Dankie Vader daarvoor dat U my in Christus sien. Dankie Jesus dat U my ken net soos ek is en my so lief hê, want U het dit gesê. Dankie daarvoor. Dankie o Gees van God dat U in my is, so intiem by my is. Dankie vir die nagmaal. Dankie dat ons aan U kan dink, Jesus. En die gebruik hiervan, en ons eer U daarvoor, in Jesus se naam, Amen. Ek wil met hierdie wonderlike gebed afsluit. Onse Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie. Maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Dan ontvang die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle almal. Amen.